stoomtrein. Diep in my hart brand die vuur van die Heilige Gees, gevoed deur die steenkool waarheid van Godse woord. Sy vuur wek die stoomkrag in silinders, wat stange drijf, wat ratte draai, en ysterwiele laat rol. So gee God my die krag om die waans in sy koninkryk te trek. Ek loop doelgerig op die spoor van Godse liefde en waarheid. Ek let getrou op die tekens en signale wat hy my wys op die pad. Ek kies om elke spoorwissel te volg wat hy oor my pad bring. Al neem dit my in 'n koers wat ek nooit self sou kies nie. En as ek moeg en dors is en nie meer kan nie, laat hy my stilhou by 'n stasie en vul hy my weer met lewende water vir die stoom vir die volgende skof. So ver ek gaan, vertoon ek die sigbare rookwolk van sy teenwoordigheid. En, soos Israel van ouds, loop ek onder die wolkkolom van sy beskerming. Here, maak my soos 'n stoomtrein. En hou my op die spoor wat na U toe lei.